Jy luister na Isak Du Plessis op Nuuspot. Goeienaand en baie welkom by Nuuspot. Ons praat vanaand met Petrus Sithu daar van Oos-Londense wêreld. Hy is op pad Senekal toe en hy het die afgelope week 'n video rondgestuur wat wyd versprei is. In die video kritiseer hy president Cyril Ramaphosa en die regering en doen hy ook 'n beroep op die regering om boere beter te hanteer en hy wil ook op die manier sy solidariteit met boere op Senekal gaan toon Vrydag. En die spot het hom in die hande gekry en ons gesels nou met Petrus Sithu. Daar is jy Petrus, daar is hy, hoor jy vir my? Hallo. Lekker man. Hallo Petrus. Daar is jy. Goed gaan met jou. Dit gaan goed, dankie en met jou Petrus. Dit gaan baie goed, maar dit gaan baie. Petrus, kom ons begin by daai video van jou Petrus. Kom ek vra vir jou, wat het jou laat besluit om daardie video te maak en dit die wêreld in te stuur? Ek het daai video gemaak want ek het gesien ons government hulle doen niks nie vir ons boere en plaaswerkers. Nou as jy kan onthou, ek het hierdie ding begin alleen 2018. Ek het hierdie ding begin 2018 waar ek het my eie memorandum geskryf vir die president, hulle moenie land expropriation without compensation 2625 amend. Nou ek het my eie werk gebedank. Dit was 2018 en God het gekom by my Petrus. I need you to save the South Africa people. Ek soek jou, jy moet die mense van South Africa beskerm. Want een van die dag ons lande gaan lek soos Zimbabwe. En regtig, ek was daar so by Junie gebou gewees oor hierdie ding van die land. En hulle het amper vir my doodgemaak daar so by Junie gebou. Gewees, dit was Dinsdag gewees aand en die president het nie eers gekom oor aan teken. Ja, maar hulle het nie reg gekom nie. Hierdie video wat ek gemaak het by my harte, ek doen vir ons Suid-Afrikaanse, ek doen vir ons ekonomie. En ek het gesien dat niemand doen niks nie, want elke dag ons hoor die plaasmoord. En ons polisie, ons weet, ons bly hier so by Suid-Afrika, ons polisie, dis die mense wat hulle, die polisie self, hulle is korrupsie. Die polisie self, hulle het baie, I mean, hulle die mense wat hulle, stel hulle moet hierdie ding gaan doen. Soos nou ons het gehoor, daar by Senekal op Polaroo, die polisie, dis hulle wat hulle die ander dieren daar so gesteel. Nou, jy kan nie niemand trust hier so by Suid-Afrika. Die polisie, die army, die president, Bekkie, jy kan niemand trust nie. Nou, ek Petrus, dat is ook ek het hierdie video gemaakt, die mense van Suid-Afrika, hulle moet staan op. Genoeg is genoeg. Petrus, jy sê jy gaan Senekal toe om wat te gaan doen daar? Ek gaan Senekal Vrydag, ek ry môre, dan Vrydag ek daar so by Senekal, ek gaan praat saam met die mense van Suid-Afrika. Ek het my eie speech toe geskryf. Dit is sterk, dit is sterk ene. Hierdie speech daar so, ek gaan miskien so 'n bietjie vir jou vertel. Ek soek Ramaphosa, hy moet vir my luister. Hy moet vir my luister. Malema, hulle moet vir my luister. Het die ding, ek maak nie vir ons wit mense, dit vir ons allemaal Suid-Afrikaanse mense. Hy ingesluit ons ekonomie en ons beautiful country, Suid-Afrika. Nou, by Senekal, ek gaan baie dinge daar so gaan praat en die waarheid, laat ons president, hy kan nie vir ons mense, hoe kan ek sê, beskerm die boere, en Bekkie, hoe kan ek sê, met Afrikaans, hulle sê, hy is een slapgat. Bekkie, want, hoe kom ek sê so, Bekkie, is een slapgat, want as ek in onto 2014, ja. Ek ken die sokkerspeler van Orlando Pirates, Senzo Maiwa, hulle het Senzo Maiwa doodgeskiet, en Bekkie het gebeloof vir Suid-Afrikaanse mense, hy gaan die man, of wat ek al, hy gaan hom kry, maar nou net, tot nou, 2020, hy niks, die man gekry nie, en hoe kan jy dit geloof by Bekkie? En weet jy wat nie, dat is hoe ek sê, ek, Petrus, Vrydag, die mense, hulle gaan word die waarheid. Bekkie, hy is nie recht vir die job nie. En, Mr. President,
Ek sê ook, hy is nie reg vir ons land. Hulle sê ons het 26 jaar of freedom. 26 jaar om freedom. Freedom om wat? Freedom om killing of farmers. Freedom of corruption. Jy verstaan wat sê dit? Ja. I mean, wat sê ek? Ja. Petrus, as jy nou Senekal toe gaan, daar is baie groot spanning rondom die hele Senekal ding. Die EFF-leier Julius Malema, die nou weer gister met 'n groot geraas verduidelik dat hulle by die EFF is soos 'n rooi golf ook Senekal toe gaan. Daar's 'n klomp boere wat kwaad is wat ook Senekal toe gaan. So daar's 'n groot spanning besig om op te bou. Nou kom jy Petrus Sito 'n swart man tussen hierdie spanning reglynig. Tussen hierdie spanning in is daar ander mense wat soos jy voel, is jy nie bang vir hierdie spanning nie? Ek weet iemand het my kan hierso by my kop amper vir my dood geskiet het. Wat ek soek, ons moet by mekaar wees, ons moet one nation en as Malema sê mense, hulle gaan nie vir my luister nie, jy gaan sien wie is skuld. Malema, hy is 'n groot Ja, Malema, hy is nie reg nie. Malema is nie reg nie, en dat is ook om ek sê, Malema, luister vir Petrus vrijdag, Bekkie Kulle luister vir Petrus, president, luister vir Petrus, en ek gaan, dat is ook om ek sê, hierdie speech van my, hy sterk, maar ek hoop, ek bid, en ek weet, niks gaan dit gebeur daar so, to the violence of iemand doorskiet of wat ek al, ek gaan nie baklei nie, ek is daar soos Jesus, ek gaan hierdie ding terug kry, nie ek alleen nie, saam met ons swart mense, wit mense, colored en Indian, ons is one nation, en ek weet, Malema, hy push, dat dit moet daar so gebaklei word, Malema, hy gaan nie daar so wees, hy gaan stuur vir sy mense, hy moet daar so wees, want hy is bang gehad, Hy is bang gehad vir wat? Vir Peter. Hy is bang gehad vir die boere. Dat is hoekom ek het gesê die boere, hulle moet nie iets doen nie, want ek weet, as jy die boere iets doen, jy is in die kak. Die mense, to this is still mense, en hulle is rar. Hoekom is boere vir jou belangrik? Hoekom juist op 'n geleentheid soos hierdie jou sê, gaan sê, waar ons nou gesê het, daar sulke groot spanning bestaan. Die boere, they bring the food in my house. They bring the food in the prison house, in the prison Ramaphosa. They bring the food to Malema's house. And check wat lig daar so by Zimbabwe. Die mense hulle vrek met honger daar so. Yeah. As jy kan onthou, die ou Mugabe, ons die wet mense weggejaag daar so. En wat het gebeur? 3 miljoen of 4 miljoen, hulle is hier so by Suid-Afrika. Hulle is frik met die honger daar so. Nou ek, Petrus, ek het gewerk by die koöperasie, waar ek het altyd die boere gehelp. Wet en swart en kleer, nie wet mense alleen nie. Die mense, miskien hulle kan vir my verkeerd hoor. Maar as jy is een mens, binnenkant in jou hart, deep down in jou hart, you must have that thing that, you know what, nee, we must fight for our country. We must fight for our farmers. En weet je wat, nee, ek sê vir jou, hierdie ding moet vandag begin, nie môre nie, vandag. Asse, baie dankie, Petrus Sito, dat jy met ons gepraat het. Bly ingeskakel, want net hierna wys ons daai video, as jy dit nog nie gesien het nie, die een wat Petrus uitgestuur het, so bly dus ingeskakel vir die video wat nou volg. Good morning, South Africans. My name is Petrus Phakamile Sito. I'm sending this message to tell Mr. President Ramaphosa, Bekkie Cele, Minister of Police, I'm coming, Senekal. Senekal, 16 October, I'm coming. I'm going to address the whole South African farmers. I'm going to address the whole country. Now, Mr. President, you better run. Because I'm going to tell the truth. Because this thing happened to me 2018 when I was Union Building, when some of the people tried to kill me in front of Union Building. Because I was protecting our country, our economy, our farmers and farm workers. Mr. President,
I sent you my memorandum to stop expropriate land without compensation. I wrote a memorandum to you that, please, Mr. President, these people are killing our farmers, but you don't listen. Now, I'm going to address the whole nation, the whole world. Petrus Phakamilesito, I'm coming, Senegal, 073-0084-105. Mr. Bekicele, I think for me, go to the villages. Go to the villages, because this is not your work. You can't do the work. We are going to introduce you the new police security of farmers. Police security of farmers. On Friday, go and listen to Petrus Phakamilesito. I'm going to be there. I'm going to protect our farmers and farm workers and our country and our economy. 073-0084-105. I'm coming, Senegal. Come the whole South African. Go and support our farmers. Black, white, Indians, colored. We are one nation. Let's go to support our farmers. Thank you. Wil jy seker maak dat jou boedelbeplanning, eiendomstransaksie of ander regswerk deur professionele kundiges hanteer word? Hurter Spies Prokureurs beskik oor uitstekende kundigheid wat die opstel van testamente en die hantering van boedels betref. Hurter Spies Prokureurs het ook bekendheid verwerf vir hulle sukses met litigasie oor jou burgerregte. Kliënte se unieke behoeftes word deeglik deur kundiges op elke terrein hanteer. Skakel Hurter Spies Prokureurs vandag nog vir 'n konsultasie by 012-941-9239 of stuur 'n e-pos aan admin@hurterspies.co.za. Dis 012-941-9239. Nuusport. Die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus.